Raymond Lombard en Chuck Missler en John MacArthur, al hierdie ouens wat glo in die pre-tribulation rapture, ignoreer totaal en al hierdie deel wat ek nou vir julle gaan gee. Want die Jode het nie nou 'n plek om offerande te gee nie. Hulle het nie 'n manier om ontslae te raak van hulle sonde nie. Hulle kan nie glo in Jesus Christus nie want hulle deny hom en hulle kan nie offerande maak nie. So hulle kort 'n plek om dit te doen. Dus wanneer die abomination of desolation gebeur, hoe lank gaan dit wees? En dan in vers 14 sê hy, and he said unto me, unto 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. So, die abomination of desolation duur 2300 dae. So dit is die tyd wat ons nou net gelees het, hoe lank het gewees. So dit oorvleuel met die wegraping in hierdie periode van 1040 dae. Dit is die 1040 dae wat die Here die antichrist en al die sleg op die aarde gaan uitsorteer, terwyl ons by die marriage supper of the Lamb is. Vanaand gedoen nie. Ons gaan Openbaring 7 tot 10 doen en die volgorde van gebeurtenis gaan net Openbaring 7 wees. So net laat jy weet, dis die deel wat ons vanaand gaan behandel. Volgende week gaan ons behandel Openbaring 11 tot en met Openbaring 16. So is dit 'n groot deel wat ons daar gaan behandel en dan los ons 17, 18, 19 en 20. Dis 'n grootte vir die tweede laaste week en dan die laaste week gaan ons nog steeds Openbaring 20 behandel en vir al daai twee sessies moet julle nie mis nie. Okay. So ons het hierdie kursus begin met lekker klomp ouens. Ons het lekker spoed gehad en dit lyk asof die wegraping gebeur het of iets met die hoeveelheid ouens wat ons oor het. Maar as jy laasweek hier was, sê jy weet dis onmoontlik, die wegraping kan nog nie gebeur nie. So as jy mooi geluister het, weet jy dit is hierdie probleem nie. Maar dis net of dit ja. So ons wil net julle aanmoedig, kom vir hierdie laaste 4 weke. Okay, wat sleg is dat 140 ouens ingeskryf vir die ding. Toe gee ons net vir 100 ouens plek. Want ons is beperk met plek en ons daar klomp ouens wat nie kom nie. Maar ek praat nou met julle wat hier is. So dit is eintlik irrelevant om dit vir julle te sê, maar ons wil net try sê, jy weet, kom vir die laaste paar weke omdat want daar's ouens wat eintlik ook hier wou wees wat nou nie kan kom nie. Maar voor ons verder gaan, kom ons sit net so, dan bid ons saam. Here, dankie vir vanaand en dankie vir u woord. Dankie dat dit 'n voorreg is om hierdie woord te kan deel met almal. Here, ons bid dat u met ons sal praat, dat die Heilige Gees vir ons sal wys wat die woord sê, dat ons nie ons eie gedagtes, ons eie opinie sal volg nie, maar dat ons sal toelaat dat u vir ons die pad wys. Here, seën die woorde van my mond, laat alles wat ek vanaand hier sê vir u aanvaarbaar sal wees en dat ons harte net sal oop wees om u woord te ontvang. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Okay, so ons ek gaan 'n kort recap doen, want dit is belangrik dat jy weet waar in die boek ons nou is en vir van julle wat dalk al van die eerste sessies gemis het, sodat jy weet waarna ons nou toe vorentoe gaan. So net iets van laasweek, het laasweek iemand 'n baie goeie vraag gevra oor Lukas 21. Nou sien ek hy's nie hier nie. So dit is nou sleg, maar ek bedoel as iemand hierdie ding volg, as julle hom kan sien, ek dink julle sal weet as ek nou hier deurgaan van wie ek praat, stuur vir hom hierdie goeters want ek het 'n baie mooi antwoord vir dit gekry toe ek weet deur hierdie teks gaan. So die issue wat hy opgebring het is kom ons gaan na Lukas 21. So ek het laasweek het ons deur hele Matteus 24 gegaan en toe sê ek vinnig voordat ons klaar maak, toe vra hy oor hierdie issue in Lukas 21 en toe het ek gesê alles in Lukas 21 sê hy in vers 12 daar, but before all these. So Lukas 21 praat eksklusief van die vernietiging van Jerusalem en die tempel in 70 na Christus, toe die tempel vernietig was. Dit praat van goeters wat voor dit gaan gebeur. Hy sê before all these things. Right? Matteus 24 is anderste, want hy sê these are the beginning of the sorrows. So die een ding praat van iets na 70 AD en een van dit praat van dit voor dit. Nou wat ek vir julle gesê het, is die groot ding wat my gepla het, is dat Lukas 21 praat ook van Jesus wat in die wolke kom. Want ek gesê het, ek kan nie sien hoe dit in 70 AD gebeur het nie, want die mense sou, jy weet, een of ander sekulêre ou sou dit opgeskryf het, en dit het vir my nog nooit sin gemaak nie. Maar kyk, wat staan in vers 24 van Lukas 21. So ek hou nog steeds by my storie wat ek gehou het, alles van dit is mooi voor 70, na Christus, en dan sê hy hierdie in vers 24, and they shall fall by the edge of the sword, and shall be led away captive into all nations, and Jerusalem shall be trodden down of the Gentiles, en dan sê hy hierdie, until the times of the Gentiles be fulfilled. Totdat die tyd, die direkte vertaling is die heidene, maar dit is basies die kerk age, wat hy sê, totdat die kerk age vervul gaan word. So die oomblik van vers 24 spring hy na 'n ver toekomstige ding.
in vers 25 en dan pas dit beautiful in by alles wat ek vir julle laasweek ook gesê het. So dan gaan jy na vers 25 en dan sê hy, and there shall be signs in the sun and the moon and in the stars and upon the earth the stress of nations with perplexity, the sea and the waves roaring, en dan praat hy van die deel waar die seun van die mens kom in die wolke en alles, dan pas dit mooi in by wat ons laasweek in vers 24 of in Matteus 24 ook gesê het. So daai deel in vers 24, as jy dit net mooi gaan lees, dan sien jy, dit praat van die tyd van die Gentiles wat vervul word, dis basies die kerk age waarin ons nou is, hierdie kerk dispensation waarin ons nou lewe, as dit vervul word, wanneer dit klaar maak, dan kom Christus weer op die wolke af. So dit was nou so 'n goeie antwoord vir die persoon wat hierdie gevra het, maar ons sal dit by hom moet uitkry of iets. Ek is nou bang hy het spoed verloor omdat ek nie sy vraag mooi geantwoord het nie. So ons moet op 'n manier kry om dit by hom te kry. Maar dit het vir my mooi alles geharmoniseer waar ons nog die hele tyd gepraat het. Nou, as ons terug gaan kyk, Openbaring 1 vers 19 gee vir ons die oorsig van die hele boek en dit sê vir ons dit wat was, dit wat is en dit wat nog sal wees. Dit wat was is hoofstuk 1. Die boek sê self dit is profeties. So die ouens wat try sê dat die hele boek is net allegories en is goed wat histories is wat net in die verlede gebeur het, die boek self sê dat hierdie is 'n profesie. Wel ten minste van die tyd wat Johannes het geskryf het, wat ons weet 86 tot 96 na Christus moet wees. So dit kon nie iets voor daai tyd gewees het, dit moes iets na daai tyd gewees het, en soos ons al gesê het, baie van hierdie glo ons het nog steeds nie gebeur nie, is nog steeds goed wat in die toekoms moet gebeur. Dan Johannes het als fisies gesien. Jy sal oor en oor sien in Openbaring, hy sê, I saw, en dan verduidelik hy wat hy fisies met sy oë sien. Dis nie net 'n droom of 'n visioen nie. Hy is in Openbaring 4 opgeneem na die hemel toe, en die Here wys hom goeters wat fisies gebeur. Nog meer, sê Openbaring 1 vers 10, dat hy word vorentoe gevat in die dag van die Here. Daai praat nie van Sondag nie, daai praat van die dag van die Here, is 'n periode van tyd, wat soos ek glo is 'n 1000 jaar millennial koninkryk, wat ons nog gaan oor praat in die laaste 2 sessies veral, maar die punt is, hy word fisies vorentoe geneem in tyd en hy sien die goed wat gebeur. So al die visioene, ons gaan baie visioene en beelde en goed vanaand sien, dis fisies wat Johannes sien en hy skryf dit neer. So met ander woorde, vanaand gaan van die meeste verskillende interpretasies wees van enigiets wat ons al te doen gehad het. Meeste van die goed wat ek vir julle tot dusver geleer het, is goeders wat ek dink jy kan mooi harmoniseer, jy kan 'n konkrete manier kry om dit te sien. Baie van die goed, byvoorbeeld in Openbaring 9, is ek oop dat jy vir my oortuig wat dit kan beteken. Dit praat van hierdie springkane en hierdie goeters wat miskien demone kan wees, of dit kan miskien helikopters wees, of wat ook al. Enigeen van daai interpretasies is fyn, maar jy sal sien, daar is nie groot belangrike doktrines om die verskillende interpretasies gebou nie. En ek sal dit mooi verduidelik soos ons aangaan. Weet net, hierdie is fisies goeters wat Johannes gesien het, wat ons vanaand oor gaan lees. Dit wat is, wat die huidige tyd was toe Johannes het geskryf het, was hoofstuk 2 en 3, wat ons mooi deurgegaan het oor die 7 kerke. Dit wat nog moet wees, begin by hoofstuk 4. So die deel wat ons vanaand behandel, is nog steeds toekomstig. Dis goeters wat Johannes skryf, van goeters wat moet in die toekoms gebeur, weer eens, ten minste van die tyd wat Johannes dit geskryf het, wat omtrent so 90 na Christus was. Ons het laasweek gepraat oor die wegraping, wat gebeur het in Openbaring 6, vers 12, tot 15, ons gaan nou nie weer deur dit alles gaan nie, maar dis waar ons geëindig. Met ander woorde, wat jy nou moet besef en voor sensitief wees, Openbaring 7 het 2 goeters wat aan die gang is. Daar's 144.000 Jode op die aarde, en daar is die Christene, die wedergebore Christene, wat in die hemel is. So dit gee vir ons 2 scenes, wat aan die gang is op dieselfde tyd. So daar's iets wat op die aarde aan die gang is, en daar's iets wat in die hemel aan die gang is. En reg deur wat ons nou gaan doen, wat ons nou deur gaan lees vanaand en in die volgende paar sessies, moet ons sensitief wees vir daai konsep. Praat hy nou van wat op die aarde aan die gang is, of praat hy wat in die hemel aan die gang is? En ek is van die opinie dat ek dink is duidelik van wat se deel hy praat elke keer, en jy gaan dit redelik duidelik kan volg. Maar besef, as ons begin by hoofstuk 7, die kerk is gone. Die kerk is in die hemel. Die kerk is by wat ons noem die bruilofsmaaltyd, of die marriage supper of the Lamb. So julle kan diep asemhaal, hier is ons by die deel wat lekker is vir ons. Want baie van die baie slegte goed wat in Openbaring van praat, gaan nie op ons val nie. As jy wedergebore in Christus is, gaan jy by die bruilofmaaltyd wees. Okay. So ook het ons gelees aan die einde van Openbaring 6, sê hy duidelik, nou gaan die groot dag van sy toorn val, die wrath. Alles wat ons tot dusver oor gepraat het in Openbaring 6 was tribulation. Dit was verdrukking. Dit was wat die wêreld aan die mense doen. Nou gaan ons gaan kyk, wat gaan God aan die wêreld doen. Dis die verskil tussen wrath en tribulation. Ons moet sensitief wees vir daai 2 goed. Wrath is ogre, ander Griekse woord as tribulation wat flipsis is. So ons moet weet,
hier praat die Bybel van twee verskillende goeders en ons is nie appointed unto wrath nie. Die Bybel sê vir ons duidelik, op die Christen sal jy nie die wraak, die toorn van die Here ervaar nie. So ons moet dit verstaan. En dan ook het ek gepraat oor hierdie woord metatelte, wat beteken things hereafter. So, julle gaan nou oor en oor sien, as dit sê metatelte, beteken dit, hier het goed gebeur, hier gaan nou nuwe goed daarna gebeur. Dit maak 'n skeiding in tyd. Okay? So die ouens wat sê alles van hierdie is allegories, hulle sê, hierso het Johannes 'n visioen gekry, en nou sê hulle metatelte, nou kry hy net nog 'n visioen. So ek dink dit is 'n swak verduideliking van wat metatelte is. Ek dink hierdie is iets wat gebeur het, en dan sê hy metatelte, hier gebeur die volgende ding. So, hoe jy metatelte interpreteer, gaan baie afhang van hoe jy Openbaring verstaan. As jy dit as 'n allegoriese ding verstaan, dan moet jy metatelte interpreteer as net, hier's 'n visioen, en nou sê hy, okay, hierna is nog 'n visioen. Wat ek nie verstaan, hoekom sal die Bybel vir ons dit sit? Hoekom sit hy dit daarna in? Hy kan ons net vir hom die visioene gee. So metatelte dink ek die regte interpretasie daarvan is, hier het goed gebeur, hier gebeur die volgende goed hierna. Alright, so hier is ons nou op die tydlyn, as jy laasweek gevolg het. Die ooreenkoms word gemaak met Israel. Dit begin die 70ste week van Daniël. Dan sal 7 jaar wat die 70ste week van Daniël duur. In die middel van daai 70 jaar, die 70ste jaar, hierdie 7 jaar periode, gebeur die Abomination of Desolation, waar daar 'n tempel opgerig gaan word in die allerheiligste, in die tempel wat weer geherbou gaan word, om dit af te breek. Ons het laasweek baie daaroor gepraat, ons gaan vanaand nog 'n bietjie meer daaroor praat. Maar hierdie is die abomination is wanneer afgodery gebeur. En 'n abomination of desolation is afgodery op 'n hypervlak. Dit is wanneer daar afgod gemaak word in die allerheiligste. En ons weet dit het gebeur met Antiochus Epiphanes en dit gaan weer gebeur. Ons het laasweek gepraat hoekom ons weet die hy waarvan Daniël 9 praat is nie Antiochus nie, maar dit is 'n toekomstige anti-Christ figuur wat hierdie gaan laat gebeur. Ons weet dit uit Matteus 24 vers 15 wat in die toekoms in praat. Jesus praat in die toekoms en sê hierdie is iets wat nog moet gebeur. So dit kan nie van Antiochus praat nie. Okay? Aan die einde van hierdie 70ste week van Daniël het ons gesien gaan die wegraping gebeur en dan begin die dag van die Here en jy sal oral te sien in die Bybel word die dag van die Here beskryf as tweedelig. Een deel is 'n deel wat praat van sy wraak, wat sê hierdie is 'n tyd van vengeance, wat 'n negatiewe ernstige bad deel het, en dan is dit 'n groot deel van blessing, 'n groot deel van lof en prys, en wat ons saam met die Here gaan wees. Okay, so dit is wat die dag van die Here oorgaan. Ons gaan weer eens in detail daaroor praat die laaste 2 sessies. So, dis baie belangrik dat jy daai laaste 2 sessies bywoon. Dit gaan vir jou, wat ek sal sê, die meeste praktiese hulp gee van Openbaring, wat ek dink die belangrikste deel is om reg te verstaan, en wat jou gaan help in jou wandel met die Here op 'n daaglikse vlak. Meer as net 'n kop kennis van wat in hierdie boek aan die gang is. Okay, maar hier is die deel wat ons oor vanaand gaan praat. So julle sien hierdie middelste pyltjie wat ons hierso is. Hierdie is die deel waar ons vanaand gaan praat. Daai deel het ons laasweek oor gepraat. Dis nou oor en dit verby en nou gaan ons oor hierdie stuk praat. En dit is die tyd van toorn of die bruilofsmaalfees. So Christene is by die bruilofmaalfees terwyl die toorn van die Here op die aarde neerdal. Die cool ding hiervan is ek wil claim, okay? Ek wil die claim maak dat ons kan presies weet hoe lank hierdie tyd is. Relatief tot op die dag. Ek sal bysê, ons het laasweek gelees, het Jesus gesê dat die tyd van groot verdrukking moet verkort word, want niemand sal dit oorleef nie. So ons weet dit is 'n 3,5 jaar periode van tyd, dis 1260 dae, maar Jesus het gesê dit sal verkort word. So hierdie datum wat ek vir jou gaan gee, hou in gedagte dat daar gaan 'n periode van tyd wees wat dit minder gaan raak. So dit gaan nie presies 1260 dae wees nie, dalk 30, 12, wat ook al daar minder. Okay, so hou dit in gedagte, maar buiten dit, dink ek ons kan presies sê, hoe lank hierdie tyd van toorn gaan wees. En ek gaan vir jou vanaand wys hoekom ek so sê. So die eerste ding wat ons moet agter die rug kry, ons gaan na Daniël 8. Okay, so Daniël 8 gaan vir ons hierdie tydsperiode mooi uitwys. Nou, al die populêre ouens wat ek nog heeltyd vir julle van gepraat het, Richard Lombard, wat is sy naam? Nie Richard nie. Raymond Lombard en Chuck Missler en John MacArthur, al hierdie ouens wat glo in die pre-tribulation rapture, ignoreer totaal en al hierdie deel wat ek nou vir julle gaan gee. Julle sal sien, as julle Chuck Missler se goed kyk, veral oor Openbaring, baie van die informasie wat ek kry ek by hom. Ek dink hy is 'n absolute uitstekende Bybelleraar en scholar en hoe hy die Bybel bestudeer het. Maar gaan kyk as hy kom soos by Daniël 8, hoe jippo hy dit. Hoe hy vinnig daardeur gaan sonder om dit te verduidelik, want hy weet dit pas nie in by die tydlyn wat hy het nie. So ek het nog nooit 'n ou wat glo die wegraping gebeur voor die groot verdrukking ordentlik Daniël 8
exposit nie. Ordentlik Daniël 8 se eksegese doen en kyk wat regtig hier staan. En ek dink hierdie is baie groot sleutel om hierdie tydlyn te unlock, om te kan sien presies wat in hierdie tydlyn gebeur. So as ons by Daniël 8 is, hy praat hier van 'n klein horing. So ons kan begin lees hierso by Daniël 8 vers 8. Daniël 8 vers 8. Therefore the he-goat waxed very great, and when he was strong, the great horn was broken, and for it came up 4 notable ones toward the 4 winds of heaven. And out of one of them came forth a little horn, which waxed exceedingly great toward the south, and toward the east, and toward the pleasant land. And it waxed great even to the host of heaven. And it cast down some of the host, and of the stars to the ground, and stamped upon them. Verse 11. He magnified himself even to the prince of the host, and by him the daily sacrifice was taken away, and the place of his sanctuary was cast down. So hierso sê dit vir ons wat die klein horing kom doen. Dit het die daily sacrifice weggeneem. Soos ons laasweek oor gepraat het, wat gaan gebeur is hulle gaan die tempel herbou, en in hierdie tempel gaan die Jode weer begin om offerande te bring. Nou, bygesê, 'n groot ding wat soos die millennial ouens teen hierdie siening het, is hulle sê die Here wil nie hê, jy weet, die Here het mos vir ons prys betaal, so hoekom moet die Jode weer sacrifices maak? So, dis nie dat ons sê, die ouens wat in my posisie is, hierdie is 'n goeie ding nie. Dis nie dat ons sê, okay, great, die Jode kan uiteindelik weer 'n sacrifice maak. Ons sê nie dit, ons sien dit net as 'n toekomstige teken van die eindtye goeders wat gaan gebeur. So hou dit 'n gedagte. Dis nie dat ons as Gentiles, ons as Christene, wedergebore Christene wat nie Jode is, sê hierdie is 'n goeie ding en ons wil hê dit moet gebeur nie. Dit is net 'n toekomstige siening, want die Jode het nie nou 'n plek om offerande te gee nie. Hulle het nie 'n manier om ontslae te raak van hulle sonde nie. Hulle kan nie glo in Jesus Christus nie, want hulle deny hom, en hulle kan nie offerande maak nie. So hulle kort 'n plek om dit te doen. Dis hoekom hulle wil hê die tempel moet herbou word. Maar wanneer hierdie tempel herbou word, in die 70ste week van Daniël, dan gaan hulle in die middel van hierdie tyd dit afbreek, en dan gaan hierdie sacrifices weer cease. Hierdie offerande wat hulle gemaak het, gaan weer stop. En dis wat hierdie deel van praat. Dis hoe ons weet hierdie is die antichrist. Dieselfde wat in Daniël 9 vers 24 tot 27 staan, waar die antichrist hierdie abomination of desolation gaan doen en die sacrifices laat stop, daar word ook van hom gepraat hier. So dis die eerste ding wat ons moet reg het. Hierdie is die antichrist wat die sacrifices laat cease. Dis van wie hulle hier praat. So dit is die klein horing. Jy kan ook gaan lees in hoofstuk 7, praat dit ook van die klein horing, en daar word dit ook aanvaar dat dit die antichrist is. So dit is waarvan vers 8 tot 11 praat. Ook net, laat mense seker is so, ons het laasweek gepraat oor Antiochus, as julle sal onthou, Antiochus was 'n ou wat in 167 voor Christus die tempel afgebreek het, wat ook hierdie abomination of desolation tipe ding gedoen het. Hy het 'n standbeeld van Zeus opgerig in die allerheiligste, in hierdie tempel. So ons weet hy het dit gedoen. Hoe ons weet, hierdie praat nie van hom nie, kyk wat sê vers 17 van Daniël 8. Het sê, so he came near where I stood, and when he came I was afraid and fell upon my face, but he said unto me, understand, O son of man, for at the time of the end shall be the vision. At the time of the end. Hy sê, hierdie gaan aan die einde van die wêreld gebeur. Dit is wanneer die goed waarvan Daniël 8 praat, gaan geskied. So ons weet, dit is nie iets wat in die verlede gebeur het. So dit kan nie van Epiphanes praat nie. Antiochus Epiphanes is nie die ou van wie hy hier praat nie. So ook, hy sê hy gaan vernietiging veroorsaak en die heilige mense. So kyk in vers 24 en 25. And his power shall be mighty, but not by his own power, and he shall destroy wonderfully and shall prosper and practice and shall destroy the mighty and the holy people. And through his policy also he shall cause craft to prosper in his hand, and he shall magnify himself in his heart, and by peace shall destroy many. He shall also stand up against the prince of princes, but he shall be broken without hand. So dit sê, hy gaan opstaan teenoor die Here, en hy sal afgebreek word op die einde. Jy sal ook sien, al hierdie sataniese figure, die duiwel homself, jy gaan sien, almal wat ons gaan lees oor in Openbaring, daar word altyd mag aan hulle gegee. Hulle het nie mag uit hulle self nie. Hulle is swak in hulle self. Dis die Here wat toelaat dat hulle mag kry, vir wat ook al wil hy dit vir hulle wil gee. Maar besef net, niemand van hulle is enigstens almagtig of het mag in hulle self. Dieselfde die antichrist wat 'n groot kop figuur is in hierdie hele eindtye ding, is beperk in die mag wat hy gaan hê, alhoewel hy baie skade gaan maak, soos ons hier sal lees. So met ander woorde, hierdie is 'n akkurate beskrywing van die antichrist. Dis die ding wat ons moet verstaan, Daniël 8 van praat. Die klein horing is die een wat die abomination of desolation veroorsaak. So dis die een wat die tempel gaan afbreek, waar ons laasweek gepraat het. Nou hier kom die belangrike deel. Hy vat die daaglikse offer weg, in vers 12. Kom ons lees gou wat sê, Daniël 8 vers 12. And
an host was given him against the daily sacrifice by reason of transgression, and it cast down the truth to the ground, and it practiced and prospered. Verse 13. Then I heard one saint speaking, and another saint said unto the certain saint which spake, How long shall be the vision concerning the daily sacrifice and the transgression of desolation, to give both the sanctuary and the host to be trodden underfoot? Hy vra, hoe lang gaan hierdie visioen wees? Hoe lang gaan hierdie ding wees wat die abomination of desolation veroorsaak? So wanneer die abomination of desolation gebeur, hoe lang gaan dit wees? En dan in vers 14 sê hy, and he said unto me, unto 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. So met ander woorde, wanneer hierdie abomination of desolation gebeur, en hulle afgod oprig in die allerheiligste, in die toekoms, gaan dit 2300 dae wees, wat hierdie tyd gaan wees, voordat hulle die sanctuary weer cleanse, voordat hulle weer die allerheiligste skoonmaak, voordat die tempel weer herbou gaan word. So die tempel gaan afgebreek word, en wat het ons dan 2300 dae? Nou, ons het laas gesê, wanneer die abomination of desolation gebeur, is dit 3,5 jaar, 1260 dae tot die wegraping. Julle saam met my sover? So met ander woorde, dit los 1040 dae. So hierdie saint vra vir hom, hoe lang gaan die abomination of desolation wees? Hy antwoord in vers 14 en sê 2300 dae. So ons weet die abomination of desolation is in die middel van die 7 jaar, in die middel van die 70ste week van Daniël. So na die 1260 dae los dit 1040 na die wegraping, en dit is die periode van tyd wat hierdie wat ons vanaand gaan lees oor gebeur. So hierdie is hoe die tydlyn gaan lyk. Ons het hiersom die ooreenkoms met Israel, dit begin die 70ste week van Daniël, wat 7 jaar periode is. In die middel van hierdie 7 jaar periode is die abomination of desolation. Die abomination of desolation duur 2300 dae. So dit is die tyd wat ons nou net gelees het, hoe lang het gewees. So dit oorvleuel met die wegraping in hierdie periode van 1040 dae. Dit is die 1040 dae wat die Here die antichrist en al die sleg op die aarde gaan uitsorteer, terwyl ons by die marriage supper of the Lamb is. So het julle hom. Dis belangrik om hierdie te besef. Alles in Openbaring 8, wat ons nou gaan lees, of van Openbaring 7 tot en met Openbaring 19, gebeur in hierdie tyd, in hierdie 1040 dae. En soos ek vir julle gesê het, dit kan bietjie korter wees. Dit kan wees dat dit verkort word, omdat ons weer die wegraping moet dalk vroeër gebeur, want Jesus het gesê, dit gaan te erg wees vir mense om aan te hou. Maar dit is die periode van tyd waar vanaand gaan, waar ons gaan alles lees van Openbaring 17 tot 19, met die uitsondering van die parentese. So julle gaan sien, daar's dele in Openbaring wat ons weet is parenthetical, soos in hakkies. En julle gaan mooi sien hoe dit inpas. Dit maak mooi logies sin as jy dit mooi uitspys. Maar dit is die deel waar ons vanaand praat, hierdie deel. So dit moet jy weet vir die res van Openbaring tot Openbaring 20 is hierdie 1040 dae na die wegraping gebeur. Dit maak mooi sin. Dit almal mooi daai wiskunde als gevolg. Dit pas beautiful in, hè? Ja. Verseker, ja. Want nou is dit op die Joodse kalender. Het werk op die Joodse kalender. So hier is ons oorsig. Nou is ons by Openbaring 7. So daai was die agtergrond. Nou weet ons die tydperiode waar ons is. Almal is by met ons tydperiode nou. As jy dit mis, gaan jy baie deurmekaar wees met alles wat nou hierna gaan gebeur. Maar dit lyk vir my julle is by. Alright. So die doel van hierdie hoofstukke is om 'n belangrike deel van God se karakter uit te wys. So kom ek sê vir julle, ek sal sê dit is die hooffokus van die volgende paar hoofstukke wat jy moet kry. Ek was baie meer gepla met die volgorde van gebeurtenisse toe ek my hoofstudies gedoen het oor Openbaring en eindtye, as wat ek regtig is in van die fynere details wat ons byvoorbeeld gaan lees in soos Openbaring 9, wat praat van hierdie springkane en hierdie goeders. As jy in diepte daai goed wil bestudeer, gaan doen dit. Vir my is dit net, ons is in die hemel, dis wat op die aarde gebeur, hier gaan bad goeders hier gebeur. Presies wat dit is nie vir my 'n groot primêre doktrine ding nie. So ek gaan relatief vinniger deur daai goeders gaan. Maar hoekom dit in soveel detail geskryf word, is ons moet verstaan die detail van God se wrath wat op die aarde uitgestort word. Ons moet verstaan dat hy heilig is en dat hy die mense wat nog altyd hom rejected en nog altyd teen hom gedraai het en hom nog altyd belaster het, ordentlik gaan pak slaag gee. Dis 'n belangrike deel vir ons, om die karakter van God agter alles te sien wat ons hier gaan lees. Dit dink ek moet vir jou die groot issue hier wees. Nie Openbaring 7 nie, julle sal sien, daar's nog belangrike goeders wat ons moet reg het, maar van daar af sê julle sien, dit raak baie meer soos 'n karakter van God fokus, is wat ek vir jou sal aanmoedig om dit so te sien. Onthou wat ons gesê het, Openbaring 7 is in parentese met die oopmaak van die seels. Ons het seël 1 tot seël 6 gehad, en is nou asof hy 'n breek vat. Dis asof hy jou laat jou asem kry, voordat hy die 7de seël oopmaak. Julle sal sien, die 7de seël word eers in Openbaring 8
oopgemaak. So hierdie is parenthetical, dis in hakies, as jy dit so wil sien. Okay, so kom ons begin by vers 1. And after these things, metatelte, so na die goeders wat gebeur het, Openbaring 6. Openbaring 6 het gebeur, wegraping het gebeur, ons is gone, nou sê hy vir jou, after these things, I saw 4 angels standing on the 4 corners of the earth, holding the 4 winds of the earth, that the wind should not blow on the earth, nor on the sea, nor on any tree. So die 4 hoeke van die aarde verwys net na die hele aarde, dit verwys na noord, wes, suid en oos. Baie ouens gebruik hierdie vir soos 'n flat earth tipe ding. Ek weet nie hoe 'n flat earth ook 4 corners het, hier is nog steeds 'n sirkel. Okay. Maar hoe sal jy in anyway beskryf, wat ek self net gedink het hieroor, is as jy 'n planeet het en Johannes sien hoe hierdie engele op die 4 hoeke staan, op 4 verskillende dele, hoe anders sou jy dit beskryf as hoeke? So, dit is nie vir my, laat mens nou ewe skielik spring na 'n verskriklike beeldspraak ding, hierdie is net 'n manier hoe jy praat. Hierdie is om aan te dui, hierdie is die hele aarde. Soos wat jy sal sê, die son opkoms, of die son gaan sak, ons weet nou, dit is nie regtig wat gebeur het, dit is die aarde wat om die son beweeg. Dit is 'n manier van praat, om iets aan te dui, maar daar is letterlike son, hierso is letterlike aarde. So dis hoekom die konteks van hierdie, alhoewel ons nie hoef te glo hierdie is 4 hoeke soos 'n vierkant nie, maak dit nog steeds sin in die konteks om dit letterlik te onderhou, dat hierdie praat van ons is nou op die aarde. So dit is letterlik dat hierdie deel wat ons nou gaan lees op die aarde gebeur. So Openbaring 7 verwys na 2 verskillende gebeurtenisse, soos ek gesê het, 'n deel op die aarde waar die 144.000 geseël word en terwyl die Christene in die bruilof maaltyd is in die hemel. So die eerste groep is van vers 1 tot 8 wat ons nou gaan lees en die tweede groep, die bloedgewaste menigte, is in vers 9 tot 17. So hierdie is om dit mooi vir jou uit te spys. Ons het die 7 seels wat oopgemaak is, Openbaring 6 en 7, so met ander woorde seël 1 tot 6 sal julle sien is hierdie deel, dan sal 'n parentese Openbaring 7. Vat 'n breek, hy gee vir die hakkies, voordat Openbaring 8 gebeur, waar die 7de seël oopgemaak het. Ek dink dit help om dit so te sien, dat jy weet wat hier aan die gang is. Want die res van die ding is mooi kronologies, jy moet daai sensitief wees vir die parentese, dan sê jy weet die res van die goed gebeur kronologies. Okay, so wie is die 144.000? So wat ons gaan doen is, ons gaan lees vanaf vers 1 tot vers 8, die hele deel van die 144.000 en dan sal ons praat daaroor. So vers 2, Openbaring 7 vers 2. And I saw another angel ascending from the east, having the seal of the living God, and he cried with a loud voice to the 4 angels, to whom it was given to herd the sea, the earth and the sea, saying, herd not the earth, neither the sea nor the trees, till we have sealed the servants of our God in their foreheads. And I heard the number of them which were sealed, and there were sealed 144,000 of all the tribes of the children of Israel. Of the tribe of Judah were sealed 12,000. Of the tribe of Reuben were sealed 12,000. Tribe of Gad, 12,000. Asher, 12,000. Nephthalim, 12,000. Manasseh, 12,000. Simeon, 12,000. Levi, 12,000. Issachar, 12,000. Zebulon, 12,000. Of the tribe of Joseph were sealed 12,000. Of the tribe of Benjamin were sealed 12,000. So die eerste ding wat ons hier moet sien, hierdie is Jode van wat hy hier praat. Die ander ding is, hy noem hulle spesifiek 144.000. Wat jy altyd vir jouself moet vra, sê nou maar hierdie is simbolies. Sê nou maar hierdie is net 'n, jy weet, dit simboliseer net 'n groep mense in plaas van dat dit letterlik 144.000 mense is. Vra ek altyd, sê nou maar die Here wou vir jou gekommunikeer het, hierdie is 144.000 mense. Hoe moes hy dit dan gedoen het? Anders as die. Verstaan jy? So sê nou maar dit is regtig dit, maar ons interpreteer dit nou simbolies. Hoe sou hy die geskryf het vir jou om te besluit hierdie is 144.000 mense? So dis ook maar gesê, dis belangrik dat jy weet hoe is jou hermeneutika. Hoe interpreteer jy die Bybel? Ek vat die Bybel, it says what it means and it means what it says. So as daar staan 144.000, verstaan ek dit as 144.000. Tensy jy vir my regtig 'n goeie rede kan gee hoekom ek dit simbolies moet interpreteer. Ons het so mooi al gegaan, Matteus 24. Alles is letterlik. En in vers 32 waarsku jou en sê, now I give you the parable of the fig tree. Die Here is sensitief vir dit. Hy weet, jy gaan nie verstaan as hy net ewe skielik 'n simboliek ingooi nie. So hy sê vir jou, hier kom 'n simboliese voorbeeld en hy gee vir jou daai simboliek. Dis hoekom ek hierdie vat as letterlik 144.000 Jode wat op die aarde gaan wees. As jy lees in hoofstuk 14, ons gaan nog daarby uitkom, is dit 144.000 Joodse mans, virgins, wat hierdie gaan doen. Okay? As dit vir jou belangrik wees. Ek weet nie hoekom dit vir jou sal belangrik wees nie, maar dit is wat die Bybel sê. Maar hierdie is die ouens wat die Here gekies het om die kerk te lei. Onthou, ons is weg. Die kerk is weg. So wie gaan die kerk lei? Hy het hierdie ouens uitgekies om dit te doen. Jy sal sien hoe mooi maak dit sin soos ons aangaan. So wat weet ons van hierdie 144.000? Dat hulle vir Christus volg. Ons sal dit in Openbaring 14 ook dieper lees.
God se uitverkorene uit Israel, dieselfde het hy gedoen in die dae van Agab, toe hy 7000 uitverkies het om nie voor Baal te buig nie. So hierdie is iets wat ons voorheen in die Bybel ook sien gebeur, dat God 'n sekere groep mense uitverkies met die doel om sy kerk te lei. Hierdie ouens sal nie voor die anti-kris buig nie. Hulle sal afstammelinge wees van Abraham. Nou, ek verstaan dat ons nie vandag regtig die genealogies kan terugtreis nie. Ek dink ons is baie beperk met hoe ver jy dit kan doen, maar natuurlik weet die Here wie is afstammelinge van Abraham. So dis nie 'n probleem dat hy hierdie ouens sal seël en kies, want hy weet die genealogies, al weet ons dit nie. So alhoewel ons in die geslagregister ken nie, weet hy. So die ander interessante dinge hier is, daar's 'n verskil in die 12 stamme van die oorspronklike 12 stamme wat ons lees in Genesis. Okay? Ek weet nie of julle weet wat se 2 is missing en wat se 2 is in nie. Weet iemand? Weet jy? Wat se 2? Jy wil nie sê nie. Ja. Alright. So kom ons kyk gou hierso. Hierso is die 12 stamme van Israel. So dit begin by Abraham en Sara wat vir Isak het. Isak en Rebekka het vir Jakob en Jakob het hierdie 4 vrouens wat die stamme mee begin. Net dat jy ook weet. Baie ouens gebruik hierdie tipe goed en sê ja, kyk, jy kan soveel vrouens hê as wat jy wil. Dit was nie in die Here se wil dat Jakob verskillende vrouens moes gehad het nie. Hulle die Here gedisobey deur dit te doen. God het dit toegelaat en hy het dit laat werk ten goeie mee. Hy het nog steeds 'n plan gehad daarmee, maar dit is nie dat hy dit goedgekeur het nie. So mense moet baie sensitief wees vir dit. Die feit dat Salomo 300 vrouens gehad het, was nie 'n goeie ding nie. Dit was 'n bad ding dat hy dit gedoen het. Dit het sy reputasie, dit het sy hele testimony skade gedoen. Dit het sy getuienis leed aangedoen, die feit dat hy dit gedoen. So mense moet net dit mooi verstaan. Baie van die Ou Testament gee vir ons net 'n account van wat gebeur het. Dis nie dat die Here gesê het, hoor, hierdie is 'n goeie ding nie, net dat jy dit weet. Maar so hierso het ons die 12 stamme uit Lea, is dit Reuben, Simeon, Levi, Juda, Issachar, Zebulon. Uit Zilpa is dit Gad, Asher. Uit Bilha is dit Dan, Naphtali. Uit Rachel is dit Joseph en Benjamin. Uit Joseph uit het ons vir Ephraim en ons het vir Manasseh. Nou, ek dink jy sê dit so in Afrikaans. Manasseh en Ephraim kom uit Joseph. So dit kan ook deel van die 12 stamme wees. So julle sal sien, in party dele in die Bybel dan word een uitgelaat en 'n ander een word ingesit. So daar's altyd 12 omdat Joseph in 2 gedeel word. Okay. So net dat jy weet hoe dit werk. So van hierdie sal jy nou sien, Dan en Ephraim is uit en Joseph en Levi is in. Dis die 2 wat hier in is in Openbaring 7, maar die ander 2 is uit. Nou vra jy vir jouself, hoekom? En dis eintlik eenvoudig. Hoekom dit is, in Deuteronomium 29 vers 18 tot 21, jy kan dit self gaan lees, leer dat die een wat afgoderry in Israel inbring, sy naam moet uitgevee word en verwyder word van die stamme van Israel. So hierdie wys vir ons, hoe ernstig vat God afgoderry. Hoe ernstig dit is, as jy 'n beeld of iets aanbid. Dis hoekom ek altyd so hard neerkom op die Rooms-Katolieke kerk, want alles wat hulle doen is afgoderry. Alles in hulle tempels, alles in hulle kerke is beelde wat jy kan aanbid. Daar's 'n beeld van Maria wat jy kan aanbid. Die Eucharist wat jy kan doen staan op dooie bene van saints wat daar versprei is. Dis letterlike dooie bene wat onder 'n kruis is wat jy aanbid. So ek bedoel, dis net weird en dis afgoderry en die punt is, dis iets wat God ernstig opvat. Dis nie iets wat mens net kan laat gaan nie. En oor dit het hy hulle uit hierdie 12 stamme uitgehaal. Dis presies die rede hoekom hy hulle uitgehaal het. Hierdie 144.000 gaan die kerk lei gedurende die toren tydperk. Jy sal ook sien, hy het gesê hierdie gaan beskerm word. So terwyl die toren val op die res van die aarde en die meeste van die wêreld onder hierdie toren van die Here lei, is hierdie ouens beskermd om die kerk vorentoe te vat, om 'n getuie te wees vir die kerk. Dan kom ons by die bloedgewaste menigte. So dit is duidelik 'n ander groep as Openbaring wat ons nou net gelees het, hierdie 144.000. So kom ons begin by vers 8 en dan maak jy jou eie konklusie. Wat is die mooi woord? Gevolgtrekking. Jy maak jou eie gevolgtrekking van dink jy hierdie praat van dieselfde groep mense. Ons begin by vers 9. After this I beheld, and lo, a great multitude, which no man could number, of all nations and kindreds and peoples and tongues, stood before the throne and before the Lamb, clothed with white robes and palms in their hands, and cried with a loud voice, saying, Salvation to our God, which sitteth upon the throne and unto the Lamb. And all the angels stood round about the throne and about the elders and the 4 beasts, and fell before the throne on their faces and worship God, saying, Amen. Blessing and glory and wisdom and thanksgiving and honor and power and might be unto our God forever and ever. Amen. And one of the elders answered, saying unto me,
What are these which are arrayed in white robes? And whence came they? And I said unto him, Sir, thou knowest. And he said to me, These are they which came out of great tribulation, and have washed their robes, and made them white in the blood of the Lamb. So kyk net gou mooi hier, baie ouens sê, hierdie is net die ouens wat deur die groot verdrukking gaan. Kyk gou die deel wat hy saam met dit sê. Hy sê, and have washed their robes, and made them white in the blood of the Lamb. So ek dink hierdie praat van alle Christene. Ek dink dit praat van almal wat gewas is deur die bloed van Christus. Almal wat tot wedergeboorte is. Hy sonder die ouens wat in great tribulation is uit, maar ek dink hierdie deel wat hy by sê hierdie is alle Christene wat nou voor hierdie troon van die Here is. Dan vers 15. Therefore are they before the throne of God, and serve him day and night in his temple, and he that sitteth on the throne shall dwell among them. They shall hunger no more, neither thirst any more, neither shall the sun light on them, nor any heat. And on verse 17, for the Lamb which is in the midst of the throne shall feed them, and shall lead them unto living fountains of waters, and God shall wipe away all tears from their eyes. So, ook moet ons sensitief wees vir die feit dat hierdie is anders as die 24 ouderlinge. So, as party ouens wat gesê het, die 24 ouderlinge is dalk die kerk, is simbolies van die kerk. Ek dink hierdie is 'n goeie bewys dat dit ook nie is nie. Dit praat van 'n ander groep as die ouderlinge. Let ook op, hy sê van alle nasies. So, sorry vir die Israel visie ouens, sien net wit mense hierdie nie. Okay? Dis van alle nasies. Alle nasies gaan deel in die. So enige iemand wat hierdie rassistiese uitkyk het om te sê, dis net wit mense of is net hierdie groep, jy is verkeerd. Alle nasies gaan deel wees van hierdie geleentheid. Hulle het uit die verdrukking gekom, nie noodwendig die groot verdrukking ook nie. Hy noem daar Great Tribulation, maar dis nie te sê, dit praat van die Great Tribulation wat ons nou deur gegaan het. Alhoewel, daai mense gaan natuurlik ook daar wees wat deur dit gedruk het. Nou die groot vraag wat ek by jou wil los vanaand is, hoekom is daar trane in hulle oë? Ons het al hiervan gepraat. Hoekom is hierdie mense in die hemel, hulle deur alles gekom, maar is nog steeds trane in hulle oë? Hy sê, hierdie trane sal nou vir jou oë af uitgevee word. En ek dink dit is gemiste geleenthede. Op baie oomblik gaan jy terugdink in jou lewe, jy gaan sê, kon ek nie maar net meer vir die Here gedoen het nie. Al die tyd wat ek op Facebook spandeer het, al die tyd wat ek gespandeer het op goeders wat net nie saak gemaak het, al die tyd wat ek spandeer het om 'n groot business te bou, om met die groot besigheidsout te wees, en ek het nooit iets vir die Here gedoen nie. Ek moes meer van my tyd gebruik het om iets vir die Here te doen. So ek dink dit is waarvan hy hier praat. Julle gaan ook sien wanneer ons praat oor die millennial koninkryk, ek dink jou rewards wat jy gaan kry voor die oordeelstroon van Christus gaan bepaal hoe jy daai 1000 jaar gaan spandeer. Dan gaan van ons in groot mansions bly en oor 'n groot deel van die wêreld regeer en van ons gaan in 'n shack bly. En jy gaan 'n klein plek kry om te regeer, soos Jacobsdal of Brandfort of so iets. So ek dink hierdie is gemiste geleenthede. Hierdie trane wat van hulle oë gevee word is, ek dink ons gaan 'n skok kry as ons daar staan van hoeveel tyd ons gemors het in ons werking vir die Here. En dis ook, ek dink baie van julle, ek weet klomp van julle was ook by Street Store en so. Ek bedoel, is 'n ding, jy's moeg en dit is jy's op 'n stadium is jy honger en jy's maar na daai dag weet jy soos hierdie was sinvol. Ek het nou my tyd vandag goed gebruik. Ek kan nie dink jy loop al vanaf weg en sê jy's ek wil nooit weer hierdie doen nie. Ja, jy's moeg en ja, dit is sleg van die dele wat deur jy gaan, maar by ouens is dit so, jy weet jy's besig met die werk van die Here. En dit is die goeders waarna dis die tipe goeders waarna ons tyd moet spandeer, sodat ons nie trane in ons oë het op hierdie dag nie. Maar dis 'n bad gedagte. Hierdie is 'n shocking vers om te dink, hier's ouens in die hemel, deur die tribulation gegaan alles en hulle nog steeds trane in hulle oë. En daai trane van hulle oë moet nou weggevee word. So dis hoekom ek sê baie van hierdie goedes is baie prakties. Nou moet ons praat oor die trompette, dieselfde as wat ons gesien het met die seels. Jy het jou 6 trompette wat gaan wees van Openbaring 8 tot 9, dat ons 'n parentese in Openbaring 10 tot 14. Dis 'n 4 hoofstuk parentese. Jy gaan sien hy stop aan die einde van Openbaring 9 met die 6de trompet. En dan gaan hy met die 7de trompet aan in Openbaring 11, vers 15 tot 19. Dan praat hy weer oor ander goed in Openbaring 12, 13 en 14. En dan in Openbaring 15 gaan hy weer aan met die bakke. So, as jy nie dit verstaan nie, gaan jy nie weet hoekom Openbaring 12 ewe skielik van goeters heeltemal in die verlede praat nie. Hy praat daar weer van die anti-kris en hy praat weer van die groot verdrukking en jy gaan deur mekaar wees as jy nie hierdie struktuur sien nie. En die punt is konstant. Dis nie dat ek net besluit, hierdie is parentese, hierdie is nie. Jy kan die struktuur self volg. Dieselfde met Openbaring 7 nou. Dit het nie ingepas nie. Hy het gestop met die 6de seël, hy het jou 'n gap gegee, nou gee hy die 7de seël in Openbaring 8. So ek weet nie hoe doen hy dit nie, maar dis die struktuur van die boek. So net dat jy verstaan, sodra daar parentese is ons in 'n ander tydlyn.
dan is ons nie meer by hierdie kronologiese volgorde. Ek glo, ek het die posisie dat meeste van Openbaring gebeur kronologies. Weens oor die woord metatelte so baie voorkom. Jy sal ook sien, in meeste van hierdie parentese verse is metatelte nie daar nie. Wat aanduiding gee dat hierdie is nie meer 'n kronologiese ding waarvan hy praat nie. OK. So Openbaring 8. Ons kyk dit gou. Ons sal gou, ek dink vanaand gaan nie so lank vat nie. So ons sal ons breek bietjie vroeër doen, so jy kan gou 5 minute breek vat. Kry vir jou iets om te drink, kry vir jou weer 'n beskuit. So nou gaan ons begin in Openbaring 8. So een ding wat ek wil hê jy moet bietjie gaan bestudeer, is gaan kyk die ooreenkoms tussen Joshua en Openbaring. Gaan kyk bietjie, as jy sensitief is vir 'n paar goeie, sal jy sien Joshua se naam is ook Yeshua, soos wat Jesus se naam is. En word gebruik om mense uit ballingskap uit te bring en alles van hierdie goeie. So daar's baie interessante parallel tussen Joshua en Openbaring. Ook as jy gaan kyk, wie het waarlik die mure van Jericho laat val? Weet julle? Jy het dit al gelees. Gaan lees bietjie Joshua 5 vers 13 tot 15. Jy sal sien, hy ontmoet iemand wat sê, jy staan op heilige grond, trek jou skoene uit en dis Jesus Christus wat hy daar sien. So gaan lees, dis nie net hulle obedience wat gemaak het dat jy die mure van Jericho val nie, maar dit is Jesus Christus se krag wat daar gegee is om die mure te laat val. En hoeveel keer het hulle om die mure geloop? 7 keer. Hulle het vir 6 dae gegaan. En op die 7de dag het hulle 7 keer ook omgeloop. Oor en oor daai simboliek wat ons ook sien in Openbaring, hierdie heptatic structure, hierdie struktuur van 7's. Ook, hoeveel spioene het hulle gestuur? 2. Maar dis gewoonlik reg. Dis 7 is gewoonlik reg. So hulle 2 spioene gestuur en ons sien ook hierdie 2 ooggetuies in die boek van Openbaring. So daar het ons ook daai parallelle struktuur. Nou, daar was stilte toe hulle om Jericho gemarch het, dit was vir 6 dae stilte. Hulle het eers die trompette die 7de keer op die 7de dag geblaas. En kyk as ons nou hier lees by Openbaring 8, dis hoekom ek hierby uitkom. And when he opened the 7th seal, there was silence in heaven for about the space of half an hour. So dit was ook stilte in die hemel. En hierdie is natuurlik hoekom ons weet, daar is nie vrouens in die hemel nie, want daar was stilte vir 'n halfuur. So dis net 'n joke. Ek kon nie resist nie. Ek kon nie resist. So nee, dis nie waar nie. Die vrouens sal ook gaan, hoor. So vers 2. And I saw the 7 angels which stood before God, and to them were given 7 trumpets. So hierso kom die trompette nou. And another angel came and stood at the altar having a golden censer, and it was given unto him much incense that should offer it with the prayers of all saints upon the golden altar which was before the throne. And the smoke of the incense which came with the prayers of the saints ascended up before God out of the angel's hand. And the angel took the censer and filled it with fire of the altar and cast it into the earth, and there were voices and thunderings and lightnings and an earthquake. So, een ding wat ons net hier moet weet, is hierso aan die begin van vers 3, to say, and another angel. So, weer eens soos ek vir julle sê, ons gaan nou in 'n deel van Openbaring waar daar baie bespiegeling is, baie ouens wat aannames maak, baie ouens wat voorstelle het, en een van dit is hulle dink hierdie another angel is Jesus Christus. Nou, dis nie 'n groot storie as jy dit dink nie, dit kan wees, dit is nie soos jy iets nou heresie en goeters as jy dit nou vir mense leer nie, maar ek dink nie dit is nie, en hier is soos die rede, as jy gaan kyk in Grieks, as jy sê in Engels another, so hier is 'n pen, geef my another pen, dan dink jy net, jy kan nie onderskei, soek jy nog een van dieselfde, of soek jy 'n heel ander een nie, jy weet, soek jy 'n blou of 'n rooi, of soek jy presies dieselfde een, as ek vir jou sê another. So in Grieks het jy heteros, wat verskillende soorte is, en allos is dieselfde soort. So wat hy hier sê, is hy soek 'n allos engel, van dieselfde soort. So as dit Christus was, sou ons eerder aanneem, hy sou sê heteros, 'n verskillende soort. So wanneer hy sê another in Grieks, is dit een van hierdie twee, en in hierdie geval is dit allos. Verstaan almal dit? Dit is redelik eenvoudig om te verstaan. So in Grieks is dit baie meer duidelik waarvan hulle praat. In Engels is dit nou moeilik om te sien as hy net sê another angel. So dit is hoekom ek persoonlik sal sê hierdie is nie Jesus Christus nie, maar weens is nie 'n groot storie. Hierdie is net 'n ander kragtige engel wat al hierdie goeders laat gebeur. Wat ook 'n belangrike engel is, maar weens is nie Christus nie. So, een ding wat jy moet weet is, daar's 2 altaars in 'n tabernakel of in die tempel, en dit is 'n bronsaltaar vir offers, en dan is daar 'n goue altaar waar die brand van die wierook gebeur. Net sodat jy weet, as jy 'n bietjie die uitleg van die tempel of tabernakel wil gaan bestudeer, dis iets wat jy kan doen. So, vers 3 tot 4 gee ons 'n mooi beeld van die gebede van die gelowiges wat soos wierook styg voor God. So, ek dink net dit gee ons idee dat God
gee om oor jou gebede, hy is sensitief vir dit, jou gebede is belangrik, en hierdie gee vir ons 'n mooi beeld, soos wierook wat brand voor die altaar, is ons gebede wat opgaan na die Here. Dit gee half net 'n goeie simboliek van hoe dit sal gebeur. En daar's nie 'n probleem om enige simboliek met hierdie te sien nie. Dit vat nie weg van die letterlike interpretasie nog steeds nie. Dan, die martelare het met die 5de seël, as jy onthou wat ons gelees het in Openbaring 6, gebid vir die oordeel en die wraak van God om te val. So in vers 5 hierso, in Openbaring 8 vers 5 sê hy, and the angel took the censer and filled it with fire of the altar and cast it onto the earth, and there were voices and thunderings and lightnings and earthquakes. So hierso antwoord hy daai ding van hulle, wat hulle gesê het, luister nie, ons wil hê die oordeel moet kom, dan sê hy, hier antwoord hy hulle gebed en sê die oordeel gaan nou kom, die oordeel gaan nou val, nou dat die Christene weg is, nou dat die 144,000 geseël is, nou kan hierdie oordeel begin val. Dan vers 6, and the 7th angel which had the 7 trumpets prepare himself to sound. Hier sê hy maak reg, sit vas, hier kom die trompette. Hy maak gereed vir die trompette. Die trompette is ook net 'n voorsmaak vir die volle wraak wat gaan val met die skale of bakke. So wanneer ons by hoofstuk 15, 16 kom en die skale en bakke, gaan julle sien baie van hierdie trompette is dieselfde, maar net in 'n groter maat. So hierso gaan dit 'n derde wees van die goed wat gaan gebeur. Hierdie is soos die oordeel van 'n derde, daai gaan die oordeel wees van 2/3. Julle gaan sien, dit raak erger in skaal wat gaan gebeur. Vers 7. The first angel sounded, and there followed hail and fire mingled with blood, and they were cast upon the earth, and the third part of trees were burned up, and all green grass were burned up. So hierdie trompet wat blaas is, plantasies en goeders gaan vernietig word. So dit gaan al hoe moeiliker raak om enigsins kos te maak. En hierdie praat van haal en bloed in die haal wat op die aarde gaan val. So jy kan vir jouself indink soos hoe dit gaan lyk wanneer hierdie goeders begin gebeur. Weereens, ons is nie hier nie. So ons mis hierdie is wat op die aarde gaan neerval. En julle gaan sien, as ons aan die einde van Openbaring 9 kom, gaan jy 'n shocking ding sien. Wat met al hierdie goeters wat in jou gedagtes moet wees, gaan jy sien, dit is nogal 'n skokkende vers wat ons daar gaan sien. Nou vers 8, dan sê hy, and the second angel sounded, and as it were a great mountain burning with fire was cast into the sea, and the third part of the sea became blood. So weens hierso sê vers 8, as it were. So dit waarsku vir jou, hierdie is wat Johannes sien, dit is asof dit soos iets is. Dit is 'n vergelyking, 'n simile, dis beeldspraak. Hy sê dit lyk soos 'n berg. So dit kan iets soos 'n meteoriet of 'n asteroid of so iets wees wat hier op die aarde val, wat in die see gaan val en al hierdie goeters gaan vernietig. So sê jy daar waarsku hy en sê as it were, hierdie is soos 'n berg. Dis nie 'n berg wat daar val nie. Hy waarsku en sê dis soos 'n berg. Vers 9, and the third part of the creatures which were in the sea and had life died, and the third part of the ships were destroyed. Vers 10, ster wat van die hemel afval, okay. And the third angel sounded, and there fell a star, a great star from heaven, burning as it were a lamp, and it fell upon the third part of the rivers and upon the fountains of water. So as ons gaan kyk, hierdie ster wat val, is heel moontlik die Satan. Okay, so weens, ek het vir julle gesê, daar's baie bespiegelinge en so, as jy nie glo dis dit nie, is letterlik 'n ster, jy kan dit ook so sien, maar ons sien hierdie idee van 'n ster wat val in die Bybel om te verwys na die Satan, as 'n valle engel. So, ek dink is baie goed om te gaan bestudeer wie Satan is, wat sy plan is. As jy in die weermag is en jy wil jou vyand vernietig, hoe baie werd dink jy is dit om al hulle inligting te hê? Jy weet, soos die kommunikasie wat hulle tussen hulle hou en wat hulle plan is om jou aan te val. As jy hulle plan in die hande kan kry, dis priceless. As jy presies weet wat sy plan is. En die Bybel sê vir ons die Satan se plan. So jy kan gaan, Jesaja 14 is soos 'n biografie van die Satan. Esegiel 28 verduidelik mooi wie en wat hy is. Dan hierso in vers 11, as ons gaan kyk in Openbaring 8 vers 11, and the name of the star is called wormwood, and the third part of the waters became wormwood, and many men died of the waters because they were made bitter. So wormwood in Afrikaans is alsem, en die Griekse woord is soos absinthe. Soos absinthe is 'n tipe giftige ding. Dis 'n uiters bitter en soms giftige plant, soos wat die Satan giftig is. Ook belangrik van hierdie is, ek dink 'n goeie manier om die Satan altyd te verstaan hoe sy plan werk, is soos rottegif. So, ek weet nie of julle weet hoe werk rottegif. Die rottegif is 99.9995% goeie kos en 0.0005% cyanide of gif. So verstaan jy, dis al hierdie goed, maar daai klein bietjie gif, daai 0.000% 5% maak die hele rot dood. Die hele rot gaan dood oor daai klein bietjie nie goeie kos. So dis hoekom ek altyd so sensitief is en altyd so op my hoede is vir enige valse lering. Want so bietjie valse lering kan op die ouene maak dat 'n hele kerk val, dat 'n hele denominasie val, dat 'n hele
kerksysteem val. So dis hoekom ek die goeie soos die Rooms-Katolieke Kerk en hierdie ouens vir julle uitwys, want dit is 98% dalk waar, maar die 2% of wat ook al hulle nie waar is nie, is die groot probleem. Dit is waar die skeiding gemaak moet word. En ons moet dit kan identifiseer. Waar het ek dalk 'n 0.5% wat verkeerd is? Dis hoekom ons die Bybel so ernstig moet opvat en try leer wat dit sê. Want dit is die Satan se plan. Hy gaan nie na jou toe kom met 100% gif nie. Niemand gaan ooit 100% gif drink nie. Maar 99.5%, dit gaan ek dink, maar dis goeie, dit proe goed, dit proe soos lekker kos. En dis die groot ding wat die Satan gaan doen, hierdie misleiding. Ook wat ons moet weet van die Satan is, hy was die baas van die engele. Hy het in die hemel geheers toe hy Lucifer was. Hy was die baas van musiek ook. En vandag nog is dit sy grootste speelveld. Jy kan gaan kyk, en ek praat nie net van sekulêre musiekie. Ek bedoel, dis nie moeilik om te sien, Lady Gaga en Keisha en Taylor Swift, hierdie mense is uit die hel uit nie. Soos, dis nie moeilik om dit te kan sien nie. Ek bedoel, hulle het satanisme in hulle video's soos openbloot. Dis nie eers 'n big deal, heavy metal, hierdie tipe goeters. Maar die plek waar hy dalk die meeste skade kan maak, is in die Christen musiekindustrie. So wat ons moet, wat baie van julle moet verstaan is, en gaan doen 'n bietjie jou eie research hieroor, die musiek, die gospel musiekindustrie is niks anders as vir meeste sangers 'n stepping stone om dit groot sekulêr te maak. As jy gaan kyk, ek weet nie of julle weet, maar soos Beyoncé was 'n Christen gospel sanger. Sy het bekend geraak deur gospel, toe was hulle Destiny's Child en toe raak sy nou sy gone. As jy gaan kyk, soos Katy Perry was 'n gospel sanger. As jy gaan kyk, Amy Grant was 'n groot gospel sanger. Lauren Daigle, sy raak al hoe meer liberaal. Brandon Lake, hou vir Brandon Lake dop. Een van die dae gaan hy totaal en al sekulêr gaan. So die punt wat ek vir jou wil maak is, die Christenindustrie gaan oor geld. Dit gaan nie oor die Here verryk nie. Hulle gebruik dit dis soos die minor leagues. Hulle gebruik dit om bietjie meer populêr te raak sodat hulle dit groot kan maak op die einde van die dag. Jy kan dit self gaan ondersoek. Ek gaan nie nou te veel meer oor sê nie, maar die punt is, die Satan is die baas van musiek. En hy gaan musiek gebruik om jou te mislei. Dis nie dat ek sê nou alle musiek is sleg, jy mag na niks luister nie. Natuurlik dien ons die Here en ons worship hom en is great om goeie ordentlike musiek te sing, maar ek sê net wees versigtig vir ook die gospel sangers wat jy volg. Ouens soos Lauren Daigle gaan kyk by haar Instagram en goed. Sy het baie weird geraak in die manier wat sy aantrek en die goed wat sy post. En sy het een post gemaak wat totaal 'n new age post was. So net dat julle weet, hierdie is populêre sangers wat ons moet versigtig wees. So jy moet weet waarvan om uit te kyk met hierdie goeters. En dit is die Satan se speelveld. Maar hy was die baas van die engele. Ook belangrik dat jy weet daar's 'n verskil tussen gevalle engele en demone. Okay? So 'n gevalle engel het 'n fisiese liggaam. Julle sal lees die Nephilim was gemaak deur gevalle engele wat omgang gehad het met mense op aarde. So hulle het 'n fisiese liggaam gehad. 'n Demoon het nie. So as jy gaan kyk na die besetene van Gadara waar Jesus vir die demoon gesê het, okay, gaan in die varke in. Hy het permissie, die demoon het permissie nodig gehad om selfs net in 'n dier in te gaan. So 'n demoon soek 'n liggaam. Hy het nie 'n liggaam in homself. Dis 'n gees. Waar 'n gevalle engele is 'n gees en 'n liggaam. Alright. So dis net dat jy weet daar is 'n verskil tussen hierdie twee goed. 'n Demoon moet 'n liggaam hê soos daai besetene van Gadara. So ook hier is 'n belangrike ding. En hierdie is ek dink ek is 'n groot teologiese issue en jy moet self jou ondersoek gaan doen sodat jy clarity oor kry. Maar as jy vir my vra, wie is die God van die wêreld? God klein letter G, dink ek dis die Satan. Ek dink Paulus sê dit vir ons ook duidelik. In 2 Korintiërs 4 vers 4 sê hy vir ons die God van die wêreld is die Satan. Jy kan al daai verse gaan lees oor en oor. En onthou, hierdie is na Jesus gekruisig is. Dis na sy kruisiging, na sy opstanding. Ons verstaan hy die Satan vernietig en ons het nou 'n nuwe manier om gered te word deur Christus alleen. Wat great is, so hy daai deel van die Satan vernietig, maar Satan is nog steeds die een wat in charge is van die wêreld. As jy die nuus aansit, ek dink dit is die grootste testimony dat die Satan is die een wat in beheer is van die wêreld. So ouens wat 'n amillennial posisie het, wat sê ons is nou in die millennial koninkryk, hulle dink die Satan is gebind. Soos ek oor en oor gesê het, as die Satan gebind is sy ketting te lank, dan's iets nie reg nie. So die Satan is die een wat nou die Here is van die, maar ek dink die groot bewys daarvan is, hoekom sê Paulus dit self dan ook nog? So as Jesus hom vernietig het, totaal en al, en hy is gebind, hoekom sal Paulus nog steeds sê, hy loop op die aarde rond, hy's 'n brullende leeu, soos 'n brullende leeu, wat ook al, maar hy is die God van hierdie wêreld. So, gaan doen jou eie studie daaroor, maar dit is 'n baie belangrike teologiese ding, want dan moet jy ook sê, dan moet jy vir my verduideliking gee, hoekom lyk dit soos wat dit nou lyk. As Christus heers, soos wat die Bybel vir ons sê hy heers, dan sal fout.
Dan's iets nie reg nie. Sy ware totale heersing sal in die millennial koninkryk gebeur wat toekomstig is. Daai heers waarvan die Bybel praat, in my siening, in my teologiese siening, is nie nou aan die gang nie. En dit is 'n belangrike ding wat jy moet uitsorteer om sin te maak van baie van die goed wat in die Bybel is. Dan kom ons by vers 13. Ons het net ons vers 12 gedoen. Vers 12 net eers. And the fourth angel sounded, and the third part of the sun was smitten, and the third part of the moon, the third part of the stars, so that the third part of them was darkened, and the day shone not for a third part of it, and the night likewise. Net, party ouens wil hierdie vat en sê dis dieselfde ding wat gebeur in Openbaring 6. Ek dink hier so nie, hierdie praat van 'n derde van die son, derde van die maan, dis nie dieselfde geleentheid nie. So ek dink dit praat van iets anderste. En dan vers 13, and I beheld and heard an angel flying through the midst of heaven, saying with a loud voice, Woe, woe, woe to the inhabitants of the earth, by reason of the other voices of the trumpet of the three angels which are yet to sound. So hier gee hy 3 woes, en nou gaan ons die volgende in Openbaring 19 hierdie 3 woes sien. Hou net 'n gedagte, al hierdie goeders wat al op die aarde aangaan. Ek wil jy met vir jou 'n prentjie kry in jou kop, van wat hier aan die gang is, en dan gaan jy sien wat gebeur in Openbaring 9, aan die einde van Openbaring 9, en dit is vir my die shockingste deel van alles wat ons vanaand deurgaan. So Openbaring 9 vers 1. Dan sê hy, and the fifth angel sounded, and I saw a star fall from heaven unto the earth, and to him was given the key of the bottomless pit. Sien julle hoekom sê ek, die ster wat val is nie 'n letterlike ster nie, want hy sê him. Hy gee vir hom, hy sê dis 'n mens. En ook net 'n bodemlose put, net interessant, dis net iets wat ek dink dit kan wees, is die enigste plek waar jy 'n bodemlose put kry, is in die middel van die wêreld. So hy het nie 'n bodem nie. So sê net in die middel van die wêreld wat Hades is bodemloos, want na elke kant toe is daar iets. Dis die enigste plek wat ek kan dink 'n bodemlose put is in die middel van 'n ding. Dis wat ek sê, want dan het mos nou nie 'n bodem nie. Cool of wat? Dit lyk is net 'n sinnelose verniet ekstra deel. So vers 2. Ek sien julle is nie so impressed soos ek was. And he opened the bottomless pit, and there arose smoke out of the pit as the smoke of a great furnace, and the sun and the air were darkened by reason of the smoke of the pit. And there came out of the smoke locusts upon the earth, and unto them was given power as the scorpions of the earth have power. Wees sensitief vir die feit dat daar word krag gegee aan hierdie sprinkane. Alright? Praat dit dalk hier van letterlike sprinkane? Ek dink nie so nie, en ek sal nou vir julle wys hoekom ek nie so dink nie. So die krag word aan hulle gegee. Hulle het nie uit hulle self krag nie. En nou 'n gedagte, hierdie is nou die beeld wat Johannes sien. Hy sien iets en hy sê hierdie lyk vir hom soos 'n sprinkaan. So wat ook al hierdie ding is 'n lelike insekagterige ding, ja. Sprinkane kan net hulle seermaak wat nie geseël is nie. So as ons verder lees, vers 4, and it was commanded them that they should not hurt the grass of the earth, neither any green thing, neither any tree, but only those men which have not the seal of God in their foreheads. So weens hulle kan nie die 144,000 skade aan doen nie. Vers 5, and to them it was given that they should not kill them, but that they should be tormented 5 months, and their torment was as the torment of a scorpion when he striketh a man. So ek dink hierdie 5 maande wat hier genoem word is significant, en nou iemand ook vir my gevra, hoe weet ons die 1000 jaar wat ek oor en oor sê is letterlik, hoe weet ons is letterlik? As dit nie letterlik is, dan is my vraag, en ek het al baie ouens hierdie ding gevra wat die ander siening as ek het, nog niemand het my 'n goeie antwoord gegee nie. Sê nou maar die 1000 jaar is simbolies. Okay? Dan moet ons hierdie 5 maande ons ook sien as simbolies. Stem julle saam? Hoekom sal ons dit nou letterlik opneem? Nou, sê nou maar dit is so, hoekom noem hy hier 'n periode van tyd 5 maande en dan later 1000 jaar? As dit nie 'n significance het. As dit net alles simbolies is, hoekom doen hy nie moeite om vir jou 'n spesifieke datum te gee? Hoekom sê hy presies 5 maande? Verstaan, dit maak nie vir my logies sin as jy wil sê, o, hierdie is 5 maande verseker, maar die 1000 jaar nee, dit moet simbolies wees nie. So dis die punt in Openbaring self. Johannes skryf dit. Johannes is die een wat onder leiding van die Heilige Gees hierdie skryf, gee vir ons verskillende tydsperiodes. Hy gaan nou sê 1260 dae in Openbaring 12. Is alles van dit nou simbolies? Verstaan, hoekom sê hy vir ons presies 5 maande? Want wat ek dink is dit is 5 maande. Weens, daar's nêrens in die Bybel wat ek van bewus is waar daar 'n tydsperiode gegee word vir mense. Soos hoe lank was Jesus begrawe voordat hy opgestaan het? 3 dae. Hoe lank was creation? 6 dae. Niks van dit is simbolies nie. Die enigste plek in die Bybel waar dit simbolies is vir God, waar dit sê 'n dag is vir God soos 1000 en 1000 dae soos 'n dag. Maar dis vir God. Vir ons wat vasgevang is in tyd, is dit presies die tydsperiode wat dit is. So verder in vers 5
dan sê dit, and their torment was as the torment of a scorpion when he striketh a man. So die 5 maande, soos ek sê, ek dink dit is simbolies. Die enigste ander plek in die Bybel wat praat van 5 maande is Noag. Jy kan 'n studie daarvan gaan doen. Ek weet nie mooi hoe dit inpas hier nie, maar gaan kyk dit self. Nou, okay, kom ons kom tot by vers 11. Ons gaan net aan by vers 6 eers. And in those days shall men seek death and shall not find it, and shall desire to die, and death shall flee from them. Dit is ook 'n skrikwekkende ding. So hier is iemand wat sê ek wil doodgaan. Maar hy kan nie. En ek kan nie mooi dit indink nie hoe dit prakties gebeur. Soos okay, jy wil doodgaan, jy skiet jouself of wat ook al, of jy kou jou pols of wat. Soos dit lyk asof hulle dit nie kan doen nie. Dit lyk asof hulle geforseer word om lewendig te bly. Dit is so sleg dat hulle self wil doodmaak, maar hulle kan nie. Zombies. As die zombies kom met jy fiks wees, chom, jy gaan met hol. Dis die belangrikste skill as zombies kom, is jy moet fiks wees. In vers 7, and the shapes of the locusts were like unto horses prepared unto battle. So een interessante ding hier is, soos party Duitse woorde en party woorde in ander tale vir perde en locusts is soos dieselfde. Die woord wat hulle gee vir 'n locust is dieselfde as met 'n perd. So omdat die twee van die goed half dieselfde lyk. So dis net iets wat ook dalk significant is hier. Were like unto horses prepared unto battle, and on their heads were as it were crowns like gold, and their faces were in the faces of men, and they had hair as the hair of women, and their teeth were as the teeth of lions, and they had breastplates as it were breastplates of iron, and the sound of their wings was as the sound of chariots of many horses running to battle. And they had tails like unto scorpions, and there were stings in their tails, and their power was to hurt men 5 months. And they had a king over them, which is the angel of the bottomless pit, whose name in the Hebrew tongue is Abaddon, but in the Greek tongue his name is Apollon. So dis die Satan van wat hy daar praat. Hulle koning is die Satan. Nou, as jy gaan kyk in Spreuke 30 vers 27, sal jy sien, interessant, sê dit daar, sprinkane het nie 'n koning nie. So, dis hoekom ek nie hierdie vat as sprinkane nie. Dis vreemd dat dit daar staan in Spreuke, maar ek dink dit is 'n manier om vir ons hierdie te help interpreteer, om te verstaan, dis nie letterlike sprinkane nie. Maar in elk geval, so die goeders wat ouens hier bespiegel, hulle sê hierdie sprinkane kan lyk soos helikopters, of jy weet, soos moderne missiele, of moderne wapens, en hulle teken prentjies van mense se koppe en hare en hierdie goeders op 'n helikopter. En dis fyn. Jy weet, soos dit kan wees dat hierdie iets is wat Johannes gesien het wat lyk soos militêre goeders van vandag. Ek neig na die kant om te dink hierdie is demonies. Hierdie is demone wat op die aarde gaan chaos saai deur verskillende maniere wat hulle doen. Of dit is deur 'n geesliggaam, of dit is hierdie demoniese tipe sprinkaan liggaam. Ek dink dit is die beter interpretasie. Maar weer eens, as jy enigiets anders te dink, ek dink nie daar's 'n probleem daarmee nie. Dis net die kant waartoe ek meer geneig is om te gaan. So, dan gaan ons aan hier by vers 12. And one woe is past, and behold, there came 2 woes more after it. And the 6th angel sounded, and I heard a voice from the 4 horns of the golden altar which is before God, saying to the 6 angels which had the trumpet, loose the 4 angels which are bound in the river Euphrates. So daar's 4 engele wat vas is in hierdie Eufraat rivier. Net so 'n paar goed van die Eufraat rivier. Dit is wat Israel skei, dit gee die border van Israel. Hierdie rivier gaan so ver terug as die tuin van Eden. Hierdie rivier was deel van die tuin van Eden, en dis waar sonde begin het, in Genesis 2 vers 14. Ook Nimrod in Genesis 10 en 11, wat te doen gehad met die toring van Babel, is 'n groot figuur hier. So die punt is net, hierdie Eufraat rivier verskyn oor en oor in die Bybel. Okay? En Nimrod was 'n groot ding wat ek vir julle gesê het. Hy is deel van die onheilige 3 eenheid in Nimrod, Semiramis en Tammuz. So hy is 'n groot figuur wat jy moet reg verstaan. Die Antichrist gaan 'n baie selfde tipe figuur wees as hierdie ou. Hierdie was ook 'n wêreldleier. Hy was 'n tipe Antichrist. En as jy hom bestudeer, gaan jy mooi verstaan baie van die goed wat in vandag se New Age en hierdie goeders aan die gang is. So dit is 'n ou wat jy ook kan bestudeer. Toring van Babel is deel van hierdie Eufraat rivier. En net soos ek nou nog gesê het, hierdie deel wat ons gepraat het van die sprinkane kan verwys na hierdie moderne wapens, en die groter moontlikheid is dat hy sien beelde van demone, wat mense op die aarde vernietig. Nou hier kom ons. Hier is 'n belangrike ding wat ons moet sien. So kom ons is daar by vers 15. And the 4 angels were loosed, which were prepared for an hour and a day and a month and a year for to slay the 3rd part of men. And the number of the army of the horsemen were 200,000, and I heard the number of them. And thus I saw the horses in the vision,
and them that sat on them, having breastplates of fire and of jacinth and of brimstone, and the heads of the horses were as the heads of lions, and out of their mouths issued fire and smoke and brimstone. By these three was the third part of men killed, by the fire and by the smoke and by the brimstone which issued out of their mouths. So check and kyk nou. For their power is in their mouth and in their tails, for their tails were like unto serpents and had heads, and with them they do hurt. And now, verse 20. And the rest of the men which were not killed by these plagues, yet repented not of the works of their hands. Dit is vir my shocking. Kan jy dink jy sien al hierdie goeters? Jy sien hierdie demone, jy sien hierdie sprinkane, jy sien hierdie asteroïde wat uit die hemel uitkom, hierdie meteoriede, die Satan wat jy sien al hierdie goeters en hulle repent nog steeds nie. Nadat die Here sy toorn, sy krag, sy mag vir hulle wys, oor en oor, vir maande, vir 5 maande gaan hierdie goed aan. Hulle wil hulle self doodmaak, hulle kan nie hulle self doodmaak nie, repent hulle nog steeds nie. So kan jy sien hoe gejustify is God om hierdie toorn uit te stort. So baie van julle sin al kan dink, baie mense het hierdie idee van, jy weet, God is so wraaksaam en God is so evil. Hy gee hulle kans om te repent, tot hierdie oomblik, tot in hierdie diepte nadat die kerk weg is. Hulle sien die kerk is weg en hulle is nog steeds nie bereid om na die Here toe te kom nie. Dit is met die skokkendste deel van dit alles. En dit is waar van Romeine 1 praat, wat ek al baie met kursusse oor gepraat het. Dit is, wat hy daarvan praat is, dit is mense wat die Here in 'n sekere sin oor opgegee het. Hy sê, I give them over to a reprobate mind. Laat hulle die goeters doen wat hulle harte begeer. Laat hulle in die sonde ingaan. En hy noem spesifiek homoseksualiteit daar. Hy sê, ek los hulle oor. Laat hulle in al die goeters so diep ingaan as wat hulle wil. En dit is asof die Here moed opgegee het op hulle. En dit is 'n skokkende deel, maar dit wys vir jou dat, dis omdat die Here weet, hierdie ouens gaan nie repent nie. Maak nie saak wat jy na hulle kant toe bring, hulle is so boos in hulle hart, dat hulle wil hulle eie wil volg, maak nie saak wat nie. Hulle is nie bereid om die wil van die Here te doen nie, selfs na alles van die. En dit is net 'n ding, dis 'n ding wat ek dink jy moet onderstreep in jou Bybel, en Openbaring 9 vers 20 is 'n skokkende deel wat vir jou wys hoe die mens weggeval het van die Here af. En dan gaan hy aan in die res van daai vers 20, and they should not worship devils and idols of gold and silver and brass and stone and of wood, which neither can see nor hear nor walk, neither repented they of their murders, nor of their sorceries, nor of their fornication, nor of their thefts. So die 4 goed wat hy hier noem, die een wat ons nou, wat jou Bybel sal nou iets anders te sê, daai sorcery is, die Griekse woord is pharmakeia, van soos pharmacy en hierdie goeie, so dit kan verwys na dwelms, drugs, dis die tipe goed waarmee hierdie mense is. Maar ook heksery, towery, is ook wat ons verstaan onder sorcery. So dis die goeie waarmee hierdie mense te doen gaan hê in daai tyd. Hulle gaan nog steeds al hierdie bose goed doen. Dan Openbaring 10, nie 'n groot storie nie, ons sal vinnig gou met hom klaarmaak. Openbaring 10 praat van 'n klein boekie en 7 donderslae. Dis die hoofding wat daar aan die gang is. En dan Openbaring 11 wat ons volgende week gaan doen, gaan weer oor die tempel praat. In detail, dis nogal 'n cool ding wat ons deur gaan kyk. En dan die 2 getuies. En dan omdat ons nou onthou, Openbaring 10 is in parentese. So hierdie gee vir ons 'n ander tydlyn. Ons is buite die tydlyn nou. Ons is nie nou by die 6de trompet of enigiets soos dit nie. Hierdie praat nou van iets tussen hakies. Openbaring 11 vers 15 tot 19 praat weer van die 7 trompette, met Openbaring 12 en 14 wat weer parentese is, wat weer in hakies is. So as ons kyk na Openbaring 10, and I saw another mighty angel, weer eens hierdie another, is dieselfde storie as net nou. Baie ouens dink weer hierdie is Jesus Christus. En weer eens, julle gaan sien, hier's klomp aanduidings dat dit hy kan wees, maar ek dink weer eens dit is nie oor die regte gebruik van hierdie Griekse woord en ander redes, maar weer eens is nie 'n groot storie. As jy dink is Jesus Christus, ek dink nie daar's enige bad ding om dit te glo nie. Daar's baie aanleiding dat hy kan wees. Maar julle sal sien daar's 'n paar probleme met daai siening, is weer eens allos en nie heteros nie. En soos ek gesê, daar's nie 'n groot doktrine probleem nie. So kom ons lees dit gou deur dit. And I saw another mighty angel come down from heaven, clothed with a cloud, and a rainbow was upon his head. And his face was as it were the sun, and his feet as pillars of fire. And he had in his hand a little book open. Party ouens dink hierdie little book is dieselfde boek wat oopgemaak is in Openbaring 5. Weens, dis aannames en goed, ek dink nie dit is nie, dit kan wees, maar daar's 'n paar ouens wat dink dit praat van die boek in Openbaring 5. And he set his right foot upon the sea and his left foot on the earth, and cries with a loud voice, as when a lion roareth. And when he had cried, 7 thunders uttered their voices. And when the 7 thunders had uttered their voices, I was about to write, and I heard a voice from heaven saying unto me, seal up those things which the 7 thunders
uttered and write them not. Dis 'n interessante deel. Hoekom skryf Johannes hier? Hier kom hierdie 7 thunders en hy skryf ons neer. Hier gaan hy nou vir my iets sê en dan stop hy en sê ek mag nie vir julle sê nie. Nou dit het veroorsaak dat vir 2000 jaar mense bespiegel oor die verskriklik. Wat vir my sinneloos is, want dit is duidelik dat ons nie moet weet wat hy gesê het nie. So ouens het kwaad geraak en kerke gelos en kerke geskeer want die een sê hy het hierdie bedoel en hierdie en daai, maar die punt is ons is nie bedoel om te weet nie. Maar die ander deel is daar's duidelik iets belangriks in hierdie 7 thunders wat hy gesê het. Want hy nog steeds die moeite gedoen om dit te skryf. So dis net 'n interessante ding om aan te dink, maar die punt is ons weet nie. Klomp ouens bespiegel maar wat dit kan wees. Vers 5. And the angel which I saw stand upon the sea and upon the earth lifted up his hand to heaven and swear by him that liveth forever and ever, who created heaven and the things that therein are, and the earth and the things that therein are, and the sea and the things that therein, that there should be time no longer. Mense het my nog sonder uitsondering elke week gevra. My familielede en mense wat naby aan my is, wat dood is, waar is hulle nou? Okay? En wat ek gesê het, en hierdie is die deel wat vir ons wys, dit is waar, daar kom 'n tyd, waar daar nie meer tyd gaan wees nie. Once upon a time, there was a time where there was no time. And there will be a time where there won't be any time. Maak sin? Gaan kyk die video, dit het heeltemal sin gemaak wat ek nou gesê het. Maar die punt is, daar's 'n tyd, en hierso gebeur hierdie, in Openbaring 20. Wanneer ook al hierdie, in hierdie tydlyn gebeur, wys dit vir ons dat daar's 'n stadium waar daar nie meer gaan tyd wees nie. En dit is interessant. Jy kan bietjie jou brein gaan breek, en try vir my soos die konsep van tyd definieer. Gaan sit vanaand en dan dink jy, hoe moeilik is dit om dit te doen. Ons almal weet wat tyd is. Ons almal is in tyd, ons kan dit gebruik, ons weet hoe dit werk, jy kan dit nie definieer nie. Wat is dit? Hoekom is dit 'n ding? Verstaan jy? Dis soos tyd in homself is eintlik 'n baie groot filosofiese konsep. Maar die punt is, ons weet hoe dit werk, maar dit gaan nie meer wees nie. En wat jy moet verstaan is, God is nie in tyd nie. So baie ouens, as mens ook hierdie ding debatteer van soos Calvinism en Arminianism en al die goed, sê baie ouens God kyk vorentoe in die corridors of time, maar dis eintlik 'n vals manier om dit te sê. Wat eintlik gebeur is, God is in alle tye. Verstaan jy? God is nou in 1992. God is nou by die kruisiging. God is nou in die toekomstige hemel. Verstaan jy? Hy is nie, jy kan nie verstaan nie, maar die punt is, God is in alle tye. En daar gaan 'n tyd wees wat ons ook nie meer in tyd vasgevang gaan wees. Ons is nou in tyd vasgevang, maar jy kan jou brein breek om dit te gaan probeer bestudeer. Die punt is, ons kan ook nie verstaan hoe God net nog altyd daar is nie. Almal vra, wat was voor die skepping gewees? En die punt is net, God was daar, want hy's buite tyd. Jy kan dit nie verstaan nie, want ons is vasgevang in tyd. Maar hierdie deel sê vir ons, daar kom ook 'n tyd wat ons nie meer vasgevang gewees in tyd nie, wat tyd verby is. So net ook hierdie begin engel, waar ons gepraat het, ek nou 'n paar dele hier oor geskiep, is dit kan Gabriël of Michael wees, weens spekulasie hieroor is nie vir my 'n groot storie nie. In vers 4, Johannes mag nie skryf wat die 7 donderslae is nie. Dit het rowwe spekulasie begin. Kom 'n tyd waar daar nie meer tyd sal wees nie. Wanneer die 7de trompet blaas, sal daar geen meer verborgenheid wees nie. So kom ons kyk gou wat sê hy hier in vers 7. But in the days of the voice of the 7th angel, when he shall begin to sound, the mystery of God should be finished, as he have declared to his servants the prophets. So in die Bybel kan jy gaan kyk, daar's omtrent 16 mysteries waarvan die Bybel praat. Die mysterie van die kerk, die mysterie van Jesus, die mysterie van 'n variasie van goed. So jy kan jou eie studie gaan maak, maar daar's sekere goeders wat nog vir ons verborge is. Daar's sekere goeders wat ons self nog nie verstaan nie. Maar dit is 'n ding wat jy kan uitbestudeer. Wanneer die 7de trompet geblaas het, sal daar niks meer verborgenheid wees nie. Ons sal alles weet. Vers 8. And the voice which I heard from heaven spake unto me again and said, Go and take the little book which is open in the hand of the angel which standeth upon the sea and upon the earth. And I went unto the angel and said unto him, Give me the little book. And he said unto me, Take it and eat it up, and it shall make thy belly bitter, but it shall be in thy mouth sweet as honey. So oor en oor in die Bybel verwys dit na die woord van God as iets wat jy kan eet, soos die brood van die lewe, al hierdie tipe goeders, 'n heuning, dit verwys na 'n ding wat jy kan eet. So wat ek dink hy hierna verwys is, dis presies half hoe die Bybel en veral eindtye studie werk. Wanneer jy dit inneem, dan is dit soos soet aan die begin. Dan is dit vir jou interessant. Dan is dit soos van, yes, hierdie is cool, en jy weet die verdrukking, en dan sit die wegraping, dan is hierdie goed. En dan sit jy op 'n stadium terug, en dan is jy soos van, vriende, ons sit met 'n probleem. Die wêreld sit met 'n probleem. Dan het jy daai begin daai soet smaak gehad, en dan besef jy, hier's 'n bitterheid. Hier's iets in jou wat jy begin besef, ons sal moet iets doen.
Hier's iets wat jou laat besef, ons is in die moeilikheid. Daar's al 'n skok in jou wat sê van, is ek besig om te lewe volgens die Here se woord? Nog, die meeste van dit alles, is as jy aan die einde van hierdie kursus van die millennial koninkryk presies gaan wees. Daar's iets wat jou meer terugruk na om gesanctified te word, om heilig te lewe, as jy die millennial koninkryk reg verstaan. Dis iets waarby ek hou, en dis iets wat ek dink, as jy dit besef, hierdie waarvan hy hier praat is 100%. Dit is 'n soet ding om die eerste keer te proe. En dit is soos 'n revelation, en soos, yes, 'n millennial koninkryk in 1000 jaar saam met Christus. En dan sê jy van, ek gaan my boude in rad moet kry. Ek gaan moet begin werk. Ek gaan moet begin iets doen. En ek dink dit is die beeld wat Johannes vir ons hier probeer gee. En ook, soos ek gesê het, dis nie net dat mense die Bybel moet eet en rustig deurgaan en eksegese doen. Jy moet dit consume. Jy moet dit verorber. Jy moet dit so deel van jou lewe maak. Jy vat 'n psalm wat jy nie ken, jy lees hy ding 20 keer. Jy verorber die woord. Jy's soos iemand wat te honger is om dit in te neem en jy kan nie genoeg daarvan kry nie. Dit is die ding wat ek dink Johannes vir ons hier probeer uitbeeld. Jy moet so lief raak vir die woord dat jy dit nie net inneem nie, maar jy verorber dit. Dit raak vir jou so belangrik. En soos ek gesê, God se woord word dikwels beskryf as kos. En soos ek sê, dit is soet aan die begin en soos jy dieper gaan, is daar soos al 'n bitterheid. Nie 'n bitterheid in regtig 'n negatiewe manier, maar net wat jy laat besef, vriende, hier's moeilikheid. Ons moet iets doen. Veral as jy iets besef, soos ons moet deur die groot verdrukking gaan, dan kan dit vir jou skok wees en vir jou laat besef, hoorie, maar die lekker gemaklike lewe wat ek vir myself bou, is temporêr. Dit kan enige dag van my al weggevat word en laat hierdie verdrukking oor ons val. Dan vers 10, and I took the little book out of the angel's hand and ate it up, and it was in my mouth sweet as honey, and as soon as I eat it, my belly was bitter. And he said unto me, thou must prophesy again before many peoples and nations and tongues and kings. En soos ek vir julle laasweek gesê het, ek dink daai vers 11, Openbaring 10 vers 11, is 'n groot bewys hoekom ek nie glo in die doctrine of imminency nie. Die idee dat Jesus Christus kan kom op enige tyd. Want hierso sê Johannes self in die laaste boek van die Bybel, hier's niks wat hierna nog geskryf moet word nie, hy moet weer gaan profeteer. Hy moet weer teruggaan van die eiland van Patmos en 'n werk gaan doen. So hy self het nie geglo Jesus kan terugkom op enige tyd nie, want hy moes nog iets hierna gedoen het. So ek dink daai is 'n baie groot bewys wat teen die doctrine of imminency gaan. En dan net ek wil julle net los met hierdie. Ek het net op my hart gevoel ek wil hierdie met julle deel. 2 Timoteus 4 vers 6 tot 7. Want ons praat baie van hoe prakties hierdie is en hoe ons moet werk vir hierdie goeters en ek wil julle net bemoedig, want julle raak dalk negatief en sê ag nee, dis net klomp negatiewe goed in Openbaring en is sleg en springkane. Kyk hoe Paulus sy paadjie afgesluit. So 2 Timoteus 4 vers 6 tot 7. For I am now ready to be offered and the time of my departure is at hand. Dis 'n hartseer ding, hè. Hy sê ek is gereed, die tyd dat ek moet doodgaan is nou hier. Ek maak nou my reis klaar. Maar dan sê hy I have fought a good fight, I have finished my course, I have kept the faith. Is dit nie wat jy sal wil sê nie? Jy het die fight gefight wat saak maak. Jy het jou oë op die prys van die Here gehou en dat jy jou lewe kan afsluit. En dis hoe dit sal wees in die groot verdrukking. Om te sê en daar te staan te sê ek gaan nie die Here ontken nie. Maak nie saak wat se persecution op my pad kom nie. Ek gaan die goeie veg. Jy moet iets in jou hê. Jy moet besef jy's in 'n oorlog. Ons is in 'n geestelike oorlog en die Satan beklei vir jou siel en hy wil jou doodmaak en jou te neerdruk en jou in depressie en enige slegte ding sit met alles in hom. So jy moet besluit, jy moet jou wapen kan opneem en ons wapen is die woord van God. Jy moet jou wapen kan opneem en sê ek gaan hierdie fight tot die einde. Soos wat Paulus gedoen het. Hy het gesit tot op sy laaste dag en gesê ek kom nou tot op my einde. My paadjie is klaar, maar ek het 'n goeie fight gefight. Ek het geveg vir die Here, ek het geveg vir dit wat saak maak. En dit dink ek is die ding wat ons moet dryf. En dit is die fokus van alles wat ons nog die hele tyd oor praat. Vir volgende week gaan ons doen Openbaring 11 tot Openbaring 16. So 'n groot hoeveelheid goed. Wie en soos ek gesê het, verstaan dat Openbaring 11, 12, 13 en 14 is in parentese en dan gaan dit klaar maak met daai laaste 6 bakke. Okay, en julle gaan sien as weer 'n parentese aan die einde. Maar kom ons sit so.